Wenger, die Karibekermeesheid 48-26. Baie gelukkig aan die blibbe ondersteunings. Daar in die oorkant, dames en heren, tydje vir die stadium is 25 sekondes. En Turien, het lyk my net Janne van Amerl was in Turien die buitenkant baie, baie ver voor is. Sy hand is prachtig, 38, 39, sy sê vir 20 meter voor aan naast die teenstander. Mis Priemse, die koning daar in die tweede plek, maar hier in die buitenkant is Janne van Amerl van St. Turien. Dit is die koning van Mis Priem. Dat is Pretoria en Noordzaak net daar in die derde plek. 61,03. Tweede plek hier zo. En Mistring, derde plek, Pretoria en Noord, vierde plek.